Wat kan jy op Nampo 2026 by Badger verwag? Ek gaan 'n bietjie met Wouter praat van hy Ecotill van hulle tot hulle gewone conventional tanks op jou trekker. Wat gaan daar aan? En kyk daar agter, nê. Nee. Daar's 'n budget planter, nê, nee, wat net maak dat daai Badger vir jou sak pas is. Kom ons luister 'n bietjie. Wouter, hoe lyk dit? Super goed om jou. Nee, doodstil, rustig. Ja, sy. Jy sê julle is weer met mag en mening hier by Nampo. Ja, nee, gespook en gespart om met hierdie reën, hè? Dis nie maklik hier, Ja, hè. sy. Ja, Okay, right, so, eerste een wat julle hier het, 16 ry Ecotill, as ek dit nie mis het nie, né? Ja, so dit met 'n 16 ry Ecotill, 5500 liter liquid. Ja, so wat ons hierdie jaar verander het op die Ecotills is ons het 'n turbo coater in die middel ingesit om bietjie minder aggressief gemaak hierso. So nommer 1, kondisioneer hierdie turbo coater die grond vir ons 100% daar vir die tand. So daar's minimaal kluite en daar's ons minimaal slote. So die grond is mooi en die saadbed tussen die planterkarretjie en die Ecotill is 100% en die grond is reg om geplant te word daar. Nou, en dan ek sien nou sommer hier agter hom, né. Dis nou vir die ouens wat regtig 'n one pass wil doen, né. Strip-till, laat hy nou basically deurhardloop van beginning tot einde toe. En ek sien julle het ook 'n ander tand hier op, as ek dit nie mis het nie. Ja, jy is 100% reg daarso. So okay, so dit is 'n minimum bewerking. So jy kan die tand stel en jy kan die turbo coater stel dieselfde hoogte wat jy wil werk. Alright, hierdie is jou dieptebeheer hierso, daai is jou row cleaning en daai is jou snyaksie wat gryp en trek. Alright, so dan het ons die tand, ons het die tand se angle bietjie meer onder toe gevat. So weer eens om hom minder voor te maak. So ja, dan het ons die En dan net, sorry, voor jy agter toe gaan, en dis sommer hier waar die kunsmis dan inkom, né, vloeibaar. Ja, hier is nou liquid, so hy kom daardeur. So ja, dan het ons die twee toetrap wielietjies hierso wat 'n saadbed vir ons maak. Hulle is apart vir mekaar. Ja, hulle is nou onafhanklik. So dit maak dat hy nie kan pak hier so binnekant nie, né. Dis reg. Dan of baie moeilik pak in elk geval. Ek sal nooit sê iets kan nie pak nie, maar ek meen, want dan basies hy is onafhanklik van daai ene en dit maak dat hy basically net soos dit hom daar kry, dan val die grond uit. 100%. 100%. Right, en dan julle karretjie wat nou al tried and tested is. Ja, so op die karretjie het ons nie veel veranderings gedoen nie. Ons het wel 'n skryper aan die binnekant bygesit en ons het buitekant 'n non-adjustable skryper. So hy het op spring tension en soos hy sluit, dan ja, werk hy nou maar bietjie uit en dan vervang jy hom nou maar wanneer dit sy tyd is. En toetrap wielietjie is nog steeds die ou Toetrap wielietjies is maar nog steeds dieselfde tried and tested besigheid, ja, onafhanklik. Onafhanklik van mekaar. Yes. Okay, en dan basically julle het vloeibaar op daai ene, nê? Ja, so dis 5500 liter vloeibaar en ons het die Arag se Orion stelsel waarmee ons die monitor doen, ja. Okay, as ek die kant kyk, net gou vinnig rondom die karretjies, julle sin dan plus of ek kan hom vol precision planting kry. 100%. Basically presies soos wat ek hom wil hê, afhangende van my behoeftes, né? Dis reg. En dan hier is nou die high residue unit wees. So ja, dis nou maar basies om in die koringstoppels en so aan te kan plant of in canola. So dan het ons die row cleaner ekstra daar, het die ekstra spacer in wat hom bietjie ekstra vloeispasie gee en daai row cleaners bietjie vir ons kan Wat wil jy vir skoonmaak. my sê, as ek sukkel met materiaal, is my trein nie lank genoeg nie? Net so. Right, en ek meen, en dan hierso julle, as jy nou sommer die ding mooi kan kyk, daar's julle Furrow Force, of wat noem julle hom? Ja, die Swift Force. Swift Force, sorry. Ja. Swift Force wat basically daarin kom en dan, right, en dis dieselfde storie wat op die voorkant ook kom by jou Ecotill. So ons het op die Ecotill en op die Seed Rocket het ons 'n up en 'n down force. So jy kan hom up of down force stel vir elke behoefte wat jy nodig het. So as jou grond baie sag is, dan stel jy hulle op up force en ja, solank as wat ons net die grond bly volg en jou kunsmis die regte diepte is. Okay, en dan net gou wat die konvensionele een aanbetref, hy is dan nou letterlik net die wat jy jou furrow openers het. Sien, dis waar ek die furrow ingekry het, nê. Nee. Furrow openers het en dan jou karretjie agterna. Ja, en dan het ons 'n dubbel kunsmiscoater in hierdie jaar. So, ja. Oh, wat met 'n V werk. Ja, so hy werk met 'n V, hy maak vir ons oop. En ja, ons kunsmis kan nou daar ingaan in die kleigronde en so aan en het ons nou So afhangende van hoe jy hom wil hê. Dis net so. Okay, dan ons sal nou terugkom tot by daai kunsmiskar. Kunsmiswandjie. Dan sit ons met hierdie tanks wat hier op is, né? Nee? Verduidelik my gou vinnig van hierdie planter. Alright, so kom ons begin eers by die tanks. Die tanks werk ons op so 2.500 liter. Op die stadium is hy opgestel vir herbicide met 140 liter per minuut pomp. En ja, ons het nou al verskeie trekkers al gescan. Ons kan hom nou op die John Deere's, op die 8 reeks, op die 1 reeks voor dit. Dan op die Case Magnum het ons hom al reeds. Ons het hom op die New Holland T8 en ons gaan nou vir 'n Massey dit doen. So ja, op die stadium het ons klaar kits wat ons vir 'n ou kan gee vir enige behoefte, of jy dit nou op jou eie implemente wil gebruik of op die Badgers wil gebruik, hulle is beskikbaar. En ek kan hom nou vat en basically ek kan hom by 'n sleepplanter ook, kom ons sê ek wil korrelkunsmis en dan nou meer korrelkunsmis met pop-up, dan kan ek die pop-up hierdeur hardloop, afhangende van. Jy kan die pop-up of jy kan, soos wat hierdie een opgestel is, het nou 'n herbicide aan die agterkant. So ons gaan nou aan die agterkant, as die nozzletjies daar so wys, so het air induction nozzles aan die agterkant met die herbicide en dan kan jy korrelkunsmis aan die bokant, 2.500 liter korrelkunsmis bysit. Okay, en dan hierso het ons net 'n gewone liftplanter wat hy op is, nê? Nee. Ja, so jy sit hier met 'n liftplanter. Jy het met hom ook up and down force, net met row cleanertjies aan die voorkant. So alles basically wat ek op daai planter kan kry, kan ek op hierdie ene kry, maar nie die Ecotil kan ek net op sleep kry. Hierdie is net Dis conventional, reg. Dis né? reg. Ek het al so glad nie kry op 'n liftplanter nie. Bygesê, hierdie planter is eintlik gespec net vir herbicide. Hierdie display unit wat hier op is, is eintlik 'n 12 ry wat ons net opsit as 'n display unit op hierdie 16 ry. Dis hoekom jy sal sien daar is nie kunsmiscoaters huidiglik voorop vir korrelkunsmis nie. Okay, ek is met jou. Ja, Ja. sy. Sien, ek het nou nie so raak gesien eagle eye nie, nê. Okay, dan. Hier is daai spuitjies, soos julle gewonder het. Vertel my 'n bietjie hierso, ek wil hierdie storie sien. Alright, so ons het elke jaar het ons ouens wat kwotasies soek op 6 rye en 8 rye en dit is net te duur as 'n met 'n DMO by. So op die stadium, hierdie is 'n meer sakpasplanter, soos jy vroeër gesê het. So ons het 'n radkas vir die saad, ons het 'n radkas vir die kunsmis. Ons kunsmis uitmeganisme is dieselfde uitmeganisme wat ons op ons groot DMO's gebruik. Is net een ry op 'n slag wat hy nou uitmeet. Jy kan hom nou kry met cable drive en ja, so daar's verskillende behoeftes vir die ouens. So ons kan hom nou upgrade soos volgens wat 'n ou nou wil hê. Maar as jy dan nou hierdie planter, as ek nou nog my want hy het gewone V-sets op net met cable drive op hierdie stadium, reg. nê. Nee. Dis Maar as ek hom dan nou elektronies wil maak, dan kan ek dit ook doen. Ja, nee, ons kan hom 100% elektronies vir jou kry. En ja, so ons kan ook vir jou downforce op hom sit, hidroliese downforce. Op die stadium het hy spring apply downforce wat jy kan stel. Ja, so Okay, ek sien nou, so hy by die springs basically op hierdie stadium. So hy sit ook, ons het ook met hom ook furrow openers voor met die dubbel coater met kunsmis daar. So ja, ons gaan hierdie ene wel ook in 'n Ecotil vir jou kan doen. Met 'n sleepaksie. So ons gaan 'n 6 ry en 'n 8 ry sal ons doen in hierdie. So wat jy my wil sê is vir die ouens wat nie noodwendig al die geld wil spandeer op om al die tierlantuintjies te kry wat jy daarso op daai planter kry nie. Hier is vir jou 'n ander opsie. Dan spec ons hom vir jou. Bygesê, ons is hierdie jaar nog op laas jaar se pryse. So alles het duurder geword tot dusver toe. So ons gaan 10 teen 1 na Nampo gaan ons pryse opgaan. So Op hierdie stadium sit julle nog nie in die Strait of Hormuz vas nie. Julle is nog alright. Julle pryse is nog hier. Nee, ja. Okay. En dan verduidelik my net vinnig julle kunsmiswa. Alright, so ons sit met 'n 17,000 liter korrelkunsmiswa hierso. Ja, so ek het jou sommer hier wys. Ons het pakplekke in die agterkant. Vir as jy nou jou saad en alles wil veilig hou, dat dit nie nat reën of enige iets nie. O, kyk, hier is maar alles hier binnepak. Ja, so jy kan hom hier binne pak en jy kan alles toesluit hier binne. Ek wou nou net sê, want jou saad moet jy deesdae toesluit, né? Nee. Dis 100% daar, net wat jy En daar as jy sê. nou regtig wil, kan jy seker ryk, want hy's nou nog dig met daai rubbers ook. So ek kan seker van hom 'n koelkamer ook maak skerp wil. Ek kan nie hier al binne pak. Ja, nee, wel. Net so. Alright, so die kunsmiswa is heeltemal stainless steel. Ons het wel die ribbes net gaan poeier en so aan, maar alles is 100% stainless steel op hom. Ja, jy En dan lekker hoog, want ek meen jou daai planters is redelik hoog en hy gaan lekker hoog daarso om hom vol te maak. Dis 100%. Dan sal jy ook sien ons het 'n swivelpunt hier bo opgesit. So jy kan met hierdie swivelpunt kan jy nou, as jy in die middel stop, weerskant Ah, ek te hoor gooi. jou. Maar jy het so, ja, so, jy gaan hom letterlik hier aan en af sit. En ja, Daar swivel hy. jy sal so tank gaan jy letterlik vol gooi in omtrent 4, 4 en 'n half minute. Met jou. Luister, die ander ding nou net vinnig, né? Rondom wat is daai een ding wat die Badger net 'n bietjie anderster maak as van die ander planters op die mark as dit kom by uitdagende omstandighede? So ons sit met 'n 2 jaar waarborg met 'n 2 jaar diensplan. Ons kom uit na jou plaas toe, ons kom diens hom vir jou 100%. Ja, ons kalibreer alles vir jou oor en na 2 jaar, as jy hom wil inruil na die tyd, is jy gewaarborg dat ons hom sal inruil as jy weer 'n nuwe Badger planter koop. So, dis nou daai jaar hierdie wat ek nou net my maintenance kan skip op die planter en dit op iets anders ter spandeer, nê? Nee. Dis 100% daar. Uitstekend. Wouter, dankie baie. Daar's hy. Baie dankie, Chubie. Right, so. Daai 2 jaar diensplan besigheid van hulle, baie cool. Die boere wat dit het, love it. Okay, so as jy by Nampo kom, kom maak 'n draai hierso. En daar sal dalk nou net een in hê wat daar by ons baie baie mooi kan werk. So, ek wil sê linkie bo of hier onder. Maar kom kuier vir hulle as jy in die Mynstraat afkom, daar van die suidhek af. Check jy net so 'n bietjie aan die linkerkant. Dis die van Farm Space af, Nampo 2026. Tot volgende keer. Groete.